Goeiedag en welkom by Inspireer. Hierdie week reis ons rondom 'n baie baie interessante tema. Die evangelie vat nie verlof nie. Ons almal ken die groot opdrag. Gaan dan heen, maak disippels van alle nasies, doop hulle in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle geleer het. En dan eindig Jesus af Matteus 28 vers 20 met hierdie belofte: kyk, ek is met julle tot aan die volëinding van die wêreld. Het is belangrik om te let vandag terwyl ons hierdie reis begin hierdie week. Dit is nie 'n groot voorstel nie, dit is nie 'n groot gedagte nie, dis nie 'n groot as jy so voel nie, dis 'n groot opdrag. En dis 'n opdrag vir elkeen van Jesus se volgelinge. As jy vandag kyk en jy is een van sy seuns, jy is een van sy dogters, dan gee hy ons die opdrag om te gaan. Belangrik om te let, is ook nie 'n kom evangelie nie. Ons nooi baie keer mense na 'n Sondag geleentheid of na een of ander kerkfunksie en dan sê hulle dalk nee en dan voel ons soos Pilatus, ons wil ons hande in onskuld was. Maar nee. Hierdie evangelie, hierdie goeie nuus sê gaan. Gaan na 'n wêreld wat nodig het om te beleef lig en sout. Mag jy hierdie week se reis saam met ons geniet. Mag ons hierdie groot opdrag ter harte neem en mag ons dit uitleef tot eer en verheerliking van die Here God. Cheers.